Het alles werklik miljoene jare gelede ontstaan? Wetenskaplikes wat evolusie voorstaan, het metodes ontwikkel om te sê hoe oud alles is. Die gedagte dat alles oor miljoene jare sonder God ontstaan het, laat ons maklik twyfel oor die Bybelse verhaal dat die Here ongeveer 6000 jaar terug alles geskep het. Die vraag is, hoe kan ons hul datums vertrou as hul datums verskil van die werklikheid? Rotsmateriaal wat in 1986 by Mount St. Helens gevorm is, word deur die KAR-metode gedateer as tussen 0,35 en 0,05 miljoen jaar oud. So was daar tussen 1949 en 1975 5 lavastortings by Berg Ngauru in Nieu-Seeland. Die rots daar word deur die KAR-metode as tussen 0,27 tot 3,5 miljoen jaar oud gedateer. In Australië is hout tydens 'n lavastorting begrawe. Die hout word deur die radiokoolstofanalise as ongeveer 45.000 jaar oud gedateer, maar die KAR-metode dateer dieselfde hout as ongeveer 45 miljoen jaar oud. Dis ook baie interessant dat rooi bloedselle, bloedvate, hemoglobien en kollageen in onversteende dinosaurusbene gekry is. Dis nie moontlik as dinosaurusse, soos hulle sê, 65 miljoen jaar terug uitgesterf het nie. Ons moet baie mooi dink oor hierdie daterings van miljoene jare oud, as daar soveel foute uitgewys kan word. In Johannes 8 vers 44 sê die Here Jesus dat die duiwel die vader van die leuen is. Dink daaroor. Word evolusie nie deur die duiwel aan ons as die waarheid voorgehou om ons aan God se woord te laat twyfel nie? Ek kies om God se woord te glo. Wat kies jy om te glo? God se woord of die duiwel met sy leuns?